Hierdie week op Bravo. Ons gaan kuier by die formidabele Brumilda van Rensburg. So wat doen jy? Jy deliver. Jy moet jou woorde ken, ja? Dan is ons op stel van die nuwe realiteitsprogram Kyk Wie Praat. Hulle sê net in die oomblik wat hulle voel en dit is wonderlik en meeste van die tyd vir ek snaaks. En ons vertel jou meer oor die storiefilm Mike en Mavis, 'n spesiale huldeblyk aan die ontslape aktrise Elise Kaywood. Dis Bravo, hierdie Sondag aan 7:30 net op Kyknet.